Denys Gous. Ek is betrokke by 'n kunswinkel. Die winkel is begin deur my broer en ons het 'n winkel in Southdowns Mall en in Brooklyn. En ja, alles is Afrikaanse kuns en alles Suid-Afrikaanse gemaakte goed. Daar's geweefde goed en juweliersware. So dis basies 'n kunswinkel, geskenkwinkel. En ja, dis waar dit gaan. Dit is belangrik om terwyl julle so gesels en Sias ook gesels, ek is in 'n retail environment, ekskuus vir die Engels. So ons het 'n winkel in 'n mall en daar uitverkoop ons. Ons website, ons het een Meisieflow, Instagram werk byvoorbeeld uitstekend vir ons. En dit is wat ons doen. So ons kry ouens in en verkoop dit. So ja, dis dit. O, ek is ook betrokke by die finansiële koöperasie vir 'n rukkie. Dit is regtig 'n goeie organisasie om van deel te wees. Die hele ding daaroor gaan dat jy geld spaar. So die geld wat byvoorbeeld by, kom ons sê, ek is nou in die retail environment, ek wil voorraad aankoop. Ek gaan of by Absa Bank geld leen of by die Skouerskuur Koöperasie. En dis waar dit gaan. So die wins daaruit gaan na die lede toe, want hulle leen ons my die geld of Absa. So dis hoekom ek hier by die Skouerskuur Koöperasie is, want dit maak net sin. Dankie.